'n bietjie met ons praat hoe moeilik is ons geestelike lewe. Of dit wat die Here vir ons gegee het, is dit regtig so moeilik dat party mense sukkel om die Here te dien, party mense gaan van die pad af omdat dit so erg is en so moeilik is om hierdie pad te loop of om 'n Christen te kan wees. So dit gaan eintlik oor dit wat die Here gesê het in sy woord. So daar's 'n paar voorbeeldjies. Ek net soos inleiding met ons gaan praat, nou gaan ons bietjie na 'n paar skrifte kyk. Maar we begin met die story van in Exodus waar hulle in slawerny sit en die Here vir hulle sê, okay, hy stuur vir Moses om hulle uit te lei. Maar hy gee vir hulle opdrag en sê, luister, ek gaan julle nou uitlei, so julle moet gaan, julle moet hierdie 14 dae vat, julle moet jouself voorberei, haal alle suurdeeg uit julle huis uit, en dan moet julle 'n lammetjie gaan kry en julle moet die lam een kant sit en dan moet julle die lam slag op daai dag, julle moet julle klere aantrek, julle sandale aan julle voete, omgord wees, julle moet staan en eet, julle moet vinnig eet, vertel hulle presies hoe hulle die kos moet voorberei en want hulle gaan haastig trek. En daai aand sê hy ook vir hulle, julle moet hierdie bloed vat, julle moet 'n hiersoptak vat en dan moet julle hierdie bloed stryk aan die deurkosyne aan die bokant en aan die kant sodat die verderwer by julle sal verbygaan. As julle dit nie doen nie, dan sal die verderwer by julle stilstaan en elke eersgeborene sal sterf. As hulle iemand daar aangebring het in hulle huis, dan sal daai persoon ook, as hy 'n eersgeborene was, sou daai persoon gelewe het. So al wat hulle moes doen, hulle moes maar net luister na die opdrag wat die Here vir Moses gegee het. Dit was nie iets wat onhaalbaar was, onmoontlik was, so verskriklike iets wat hy van hulle verwag het, behalwe daai goed wat ek nou net vir julle vertel het, wat alles gedoen kan word. Hulle het 'n skaap gehad, hulle het klere gehad, hulle moes net dit volg in die tyd wat die Here gesê het. Was nie die moeilike ding nie, dis nie moeilik om, dit is soos vat 'n verfkwas en verf jou kusyne. Dit is hoe maklik dit was om die bloed aan die deurkosyne te sit. En hulle moes net gehoorsaam wees aan die woord van die Here. En toe die Here hierdie woord vir my gee en vir my vra, hoe moeilik kan dit wees? En ek sien wat hy met my praat, toe besef ek, wow, hoe moeilik kan dit wees? Hoe moeilik was dit om te hoor, moenie, hier is hierdie hele tuin, hier is al hierdie bome, moet net nie van daai boom eet. En so waar, hier gaan hulle en hulle gaan eet van daai boom. Hulle moes net luister, daar was net een ding wat die Here vir hulle eintlik gesê het, moenie dit doen nie. En hulle kon nie gehoorsaam wees aan daai een ding nie. En toe besef ek, alles wat jy sê moenie dit doen nie, as jy vir jou kind sê moenie dit doen nie, dan het jy 'n wet gemaak in die oomblik wanneer jy daai wet gemaak het, want 'n wet is enige iets wat jy sê moenie dit doen nie, dan gaan hulle en hulle doen dit. En ons met die kleintjies in die huis en so aan, het eerstehandse kennis daarvan, dat as jy, hulle ouers, hulle sê, moenie daar opklim, moenie dit doen nie, dan gaan jy sien, hulle gaan dit een of ander tyd doen. Hulle moet daai wet oortree. Want saam met 'n wet, kom maar begeerlikheid, en die hele gedagte oor, hoekom moet ek dit nie doen nie? Wat gaan gebeur as ek dit nie doen nie? En die Here het vir hulle gesê, as julle dit doen, dan gaan julle sterf. Hulle het nie geweet wat sterf is nie, so hulle moes dit beproef, seker maar gedink, okay, wat is sterf? Want omtrent hulle was die eerste mense daar. So hulle kon nie sien wat sterf is nie. Hulle kon nie sien, wow, daar's iemand, daar word hy oud en daar gaan hy dood, of hy word doodgemaak, of wat ook al, en dan sy dood, hy is nie meer daar nie. So die hele konsep van sterf het nie eers bestaan nie. Hulle het nie eers geweet wat sterf beteken. Ek dink as hulle geweet het wat sterf sou behels, sou hulle dit dalk nie gedoen het nie. En net so die wet, of dit wat gekom het, wat die Here gesê het, moenie dit doen nie, toe hy nou vir hulle die wette gee, en sê, luister na die stem van die Here jou God, moenie hierdie goed doen nie. As jy hierdie goed doen, dan gaan dit met jou gebeur. Maar as jy luister na my stem, dan sal hierdie seëning in jou volg. En dis al wat ons moes doen, is net, ons moes luister. En vandag nog, hier waar ons nou is, in die tyd, in 2020 het ons nog steeds die probleem van luister,
luister, wees gehoorsaam, luister, wees gehoorsaam. Dis seker die ding waarmee ons die meeste sukkel. Alhoewel, dit wat ons moet doen nie die groot goed is. Ek het so gekyk na so paar goedjies en ek gaan net een paar goed noem wat by my opgekom het. Soos byvoorbeeld toe hulle in die woestyn is en hulle is ongehoorsaam en daar kom slange en pik hulle. Die Here sê vir Moses, gaan maak hierdie stok, wat seker soos 'n kruis gelyk het, sê party mense, maar hy het net gesê, maak hierdie stok en sit hierdie slang, koperslang daarop. Almal wat na hierdie slang kyk, gaan gesond word. Hoe moeilik was dit nie? Dit was nie moeilik nie, dit is 'n maklike ding, jy moes maar net na die slang kyk. Maar dit het nogal iets van jou gekos, want jy kon nie jou vriend stuur, sê nou jy was siek, kon jy nie jou vrou stuur, of jou maat, of jou vriend, of jou boetie, of jou sissie stuur, en sê, gaan kyk jy maar na die slang, dan sal ek gesond word. Ek is nou besig, ek het nie tyd vir dit nie. Jy moes fisies gaan, en jy moes na die slang kyk, want dis wat die woord gesê het, almal wat na hierdie slang kyk, sal gesond word. As jy nie tyd gehad het nie, as jy nie uit jou tent wou gaan nie, as jy gevoel het, ach nie, dit is ek glo nie hierdie sekte nie, of wat ook al, sou jy nie gesond word. Maar dit was nie 'n moeilike iets. Dit was maar net, kyk na die slang. So hier is 'n woord, kyk na die slang, die gehoorsaamheid is, as jy wil gesond word, kyk net na die slang. En so het die Here vir ons klomp goed gegee in sy woord, wat hy wou gehad het, ons moes doen, sodat ons kan luister na sy stem. Dit beteken, as ek luister, dan is ek gehoorsaam. So Moses, byvoorbeeld, toe hulle die water, uit die water wou gehad, die eerste keer het hy rots geslaan, die tweede keer, moes hy met die rots praat, en omdat hy die rots die eerste keer geslaan het, beslaan hy weer die rots. En omdat hy daar ongehoorsaam was, nie gedoen het wat die Here gesê het nie, nie geluister het nie, sê die Here, jy sal nie in die land Kanaan ingaan nie. So dit is baie belangrik vir die Here dat ons gehoorsaam moet wees, dat ons moet luister na sy stem. Josua 5 vers 6 praat van die krygsmanne wat uit Egipte uitgekom het, sê hy wat voor die, wat nie geluister het na die stem van die Here en nie gehoorsaam gewees het aan hom nie, hulle was ongehoorsaam aan die stem van die Here en dis hoekom hulle nie ingegaan het in die land van melk en honing. So ongehoorsaamheid maak dat ons nie dit wat die Here vir ons beloof het, kan kry nie. Maar jy kan net gehoorsaam wees as jy iets hoor. So hy praat met ons, en vandag praat hy met ons deur sy woord, hy praat met ons deur sy Heilige Gees, hy praat met ons profeties, hy praat op verskillende wyse, praat hy met ons. En al wat hy van ons verwag is om gehoorsaam te wees. 1 Samuel 15 vers 22, ek gee maar net die skrifte vir julle, ons gaan nie baie lees nie, maar daar is nogal 'n paar skrifte, julle kan dit gaan lees, so ek het dit net so opgesom, het die Here met hom gepraat, of praat saam julle, en hy sê, het die Here brandoffer of slagoffer behaag, en dan praat hy, en sê hy, is dit groter as gehoorsaamheid, dan sê hy, kyk, om gehoorsaam te wees, is beter as slagoffer, om te luister, beter as die vet van die ram. Of van ramme. So, dis hoekom die woord sê, gehoorsaamheid is beter as offerande. Ons kan offerandes bring as ons iets verkeerd gedoen, want dis wanneer die offerandes gebring het, is wanneer hulle iets verkeerd gedoen het. So, dis maklik om te sê, ah, Here, ek is jammer, en ek bring my offerande daai tyd, of wat ook al, vandag sê ons, Here, iets vir die offer betaal, so, jammer, iets vir die offer betaal, vergewe my asseblief vir dit, maar hy sê, gehoorsaamheid is beter as die offerande. Hy wil hê ons moet gehoorsaam wees. Hy wil nie hê ons moet 'n ding doen en dan 'n offer bring of hom sien as die offer nie. Hy wil hê ons moet gehoorsaam wees. Dit is wat sy hart bly maak. Matteus 8 vers 27 is waar Jesus in die skyt is waar hy die winstel maak, maar die manne het daarso gesê en hulle verwondering gesê, wat vir 'n mens is hy dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam is? Ek het hierdie lees, ek het so gaan kyk na klomp skrifte wat oor gehoorsaamheid praat, toe besef ek daar, en Here sê vir my, wanneer ek gehoorsaam is aan hom, wanneer ek gehoorsaam is aan sy stem, wanneer ek gehoorsaam is aan die wat hy gesê het, ek moet gehoorsaam aan wees, wat ons nou gaan sien, dan sal selfs die wind en die see en die onreine geeste en goed, die onreine geeste daar in Markus 1:27, was hulle allemaal aan hom gehoorsaam.
Hulle het geluister toe hy sê, gaan uit, hoe gaan hulle uit? So gehoorzaamheid loop ook saam met geloof. Lukas 17 vers 6 praat en hy sê, as ons geloof het soos 'n mosterdsaad waar ons oor al gepraat het, maar daar praat hy van oor die berg, maar in Lukas praat hy oor die moerbeiboom. As jy vir hierdie moerbeiboom sê, lig jouself op, gaan plant jou in die see, dan sal dit gebeur. Hy sal jou gehoorsaam wees, as jy geloof het. So as jy geloof in God het, dan gaan jy buitendien aan hom gehoorsaam wees, dan gaan jy luister na hom. As jy luister na hom, dan is jy gehoorsaam, en as jy gehoorsaam is, dan kan die ander goed aan jou gehoorsaam wees. Maar as jy nie luister nie, en as jy ongehoorsaam is, kan jy nie verwag dat die geeste en die wind en die see en al die goed en die elemente aan ons gehoorsaam is. Of luister na ons nie. Handelinge 6 vers 7 sê hy, en die woord van God het toegeneem, en dat baie disciples het na die Here toe gekom. En dan sê dit, en een menigte van die priesters het gehoorsaam geword aan die geloof. So die evangelie gaan uit, en die evangelie wat uitgaan, of die blye boodskap, is die stem van die Here wat uitgaan. Dis wat hy praat, dit is wat uitgebasyn word, dit is die woord wat uitgaan, en dis waarna ons moet luister en gehoorsaam word daaraan. Ons moet gehoorsaam wees aan dit wat Jesus gedoen het, aan die prijs wat hy betaal het, aan die woord wat hy vir ons gegee het, dat hy die lewe is. Hulle het gehoorsaam geword aan daai geloof. Romeine 6, vers 16 praat, hy sê, ek dink ons moet hom lees, ja, ek het hom nie heeltemal neergeskryf nie, so kom, ons kan, ek gaan daarna toe blaai. Dat is bietjie lank, ek het nie alles neergeskryf. So, Romeine 6, 16 sê, weet julle nie, dat aan wie julle jouself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom, aan wie julle gehoorsaam is nie. Dan sê hy, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. So daar is twee goedjies wat daar uitstaan, waarvan ons diensknegte kan wees. Een diensknegt is iemand wat luister, of gehoorsaam is, want daar is twee goed waar hy praat van gehoorsaamheid. Hy praat van kinders, wat aan die ouders gehoorsaam moet wees, nou vir die skrifje, en dan praat hy van diensknegte wat aan hulle Heer gehoorsaam moet wees, soos aan die Here. So hierdie diensknegte wat hy hiervan praat, so ons kan gehoorsaam wees aan een van die twee goed. Of die boom van kennis van goed en kwaad, of die boom van die lewe. Of ek kan luister na die wet, want dit is sonde, tot dood kom dier die wet, so ons weet dit nou al, as jy na my ander preke gaan kyk, dan sê jy dit achterkom, sê intensief daarover gepraat, so ons weet, die wet produseer sonde, en dit kom dier begeerte, en die einde daarvan is die dood. 2 Korintiërs hoofstuk 3 sê dit vir ons duidelik, dit is ook wat op kliptafels geskryf was, wat die dood gebring het, en die ander een is, of ons kan gehoorsaamheid hê tot geregtigheid. Maar die een aan wie jy gehoorsaam is, is die een wie se diensknegt jy is. So gehoorsaamheid, een diensknegt, kan nie sê, nee, ek is jou diensknegt, maar as jy iets vir hulle vra, is hulle nie gehoorsaam aan jou nie. As hulle nie gehoorsaam is nie, as iemand vir jou werk of iets, en hy is nie gehoorsaam, ja, gaan jy gauw vir hom sê, daar is die pad gaan, want jy doen nie wat ek vir jou sê nie, jy is ongehoorsaam, jy luister nie na my nie, so ek kan nie jou Heer wees nie. En wanneer ons dan in daai posisie kom, dan verloor ons dit wat ons sou gekry het. En net so in die woord, wil hy ons moet gehoorsaam wees tot geregtigheid. Ons moet luister na sy woord, wat 'n woord van geregtigheid is, wat hy vir ons gegee het. En wanneer ons luister, dan is ons gehoorsaam, en dit is beter as 'n offerande. Dit is beter as om 'n skaap te gaan slag, dit is beter as om 'n duif te bring, of jou geld te bring. Dis waarvoor hy lief is, is dat ons sal luister. En ek kom het ook hier achter, jy weet, wanneer jou kinders moeilik is, dan die ouers sê, as jy nie, hoekom luister jy nie vir my? Jy is ongehoorsaam, luister net vir my. En as jy kan terugdink ook in jou kinder daar, dan sê jy, besef, dit is waar het gegaan het. As jy maar net geluister het, sy nie pak gekry het. As jy maar net geluister het, sy nie in die moeilikheid gewees nie. As jy maar net geluister het, en hoe moeilik kan het toch wees? As dit wat vir ons vertel word so moeilik is, dan het ons daar gronde om nie te luister. Maar as ons gaan kyk wat die Here ons voorgeskryf het, selfs in die wet, die 10 gebooie, wat so moeilik daaraan, maar die oomblik wanneer hy sê, nee,
Die man mag nie een ander man so goed begeer nie, en jy sien sy goed, dan, omdat daar wet is, moet het nie doen nie, kom begeerlikheid in. Dis hoe dit werk. En wanneer begeerlikheid inkom, begeerlikheid maak dat ek iets anders wil hê en ongehoorsaam is. Ek verkies eerder om in hierdie ding in te gaan wat vir my moeilikheid kan veroorsaak, as om te kies om gehoorsaam te wees. So, wanneer hy sy wet in my geskryf het, moet dit eintlik maklik wees. Moet ek eintlik sê, wow, ek gaan maar net luister. En net so met al die ander goed wat in die wet sê, ek meen, moet nie ander man sy vrou begeer nie, moet nie sy goed begeer nie, moet nie steel nie, moet nie moor nie, moet nie, hoekom doen mense al die goed? Omdat daar begeerlikheid is, want jy wil iets hê van die persoon, hoekom gaan jy iemand doodmaak? Ek meen, maak iemand dood vir hulle selfoon of R5 of hulle wallet, of wat ook al word iemand doodgemaak, hoekom? Want daar is 'n begeerlikheid, ek soek sy goed. So lewe beteken niks nie, ek gaan hom sommer doodmaak vir dit. Waar wil hy, ek moet luister na sy stem. Ek moet gehoorsaam wees aan sy stem. Filippense 2 vers 8 sê vir ons, dat Jesus in gedaante gevind is as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. So ja, as baie keer voel ons nie, as ek gehoorsaam gaan wees, gaan ek myself verneder. Maar dit is, Jesus het in een gedaante van een mens gekom en gehoorzaamheid ook geleer door dit wat hy gelei het, omdat hy in die vorm van een mens moet kom, wat die laagste vorm is van, sê maar, onthou ons kom uit die hemelse, so die hemelse is die hoogste vorm. Wanneer jy in die menselike lichaam ingaan, is die laar vorm. Dis hoekom hy sê, kom op hierdie in. Dis hoekom hy sê, kom hier naartoe. Dis hoekom hy sê, moet nie op die vleeslik of die natuurlijke let nie, maar kyk na die, dit wat jy nie kan sien nie, dit is sienlik, maar dit is in een ander dimensie, een hoër dimensie. So om een mens te wees, is eintlik suffering. En toe Jesus, wat deel, wat God is, deel van die Vader is, uit sy boezem uitkom, moet aarde te kom, in die vorm van een mens, was daai gehoorsaamheid vir hom baie groot, want hy het geweet, hy moet gehoor, dit is die gehoorsaamheid, om gehoorsaam te wees, moet hy na die dood toe gaan, moet hy na sy dood toe gaan. Die dood van die kruis. Efesiërs 6 vers 1, praat van kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. En Kolossense 3 vers 2, praat ook daarvan. So, wat wie nou eindelijk in hierdie goed sê, Bernard, ek kan maar net sê, in ons hele lewe, want ons allemaal was kinders, jy het, niemand het dit geskiet nie, niemand is groot gebore nie, behalwe Adam en Eva. Die res van ons was allemaal kinders, en ons is kinders gewees om gehoorsaamheid te leer, want dis hoe die geestesrealm werk, dis hoe God werk, dit is wat vir hom baie beteken, dat ons sal luister na sy stem, en gehoorsaam sal wees aan dit wat hy vir ons sê. Nou, hy het ten bloede toe gestry en Getsemane om gehoorsaam te wees, want hy het gesê, Vader, as dit moontlik is, laat die beker eintlik by my verby gaan. Maar as dit nie kan nie, as dit nie u wil is nie, dis reg, ek sal hierdie beker dan drink. So hy het ten bloede toe gestry sodat ons kan luister, dat ons nie hoef ten bloede toe te stry nie, maar net kan luister na die stem van die Here en gehoorsaam kan wees. Die evangelie kan hoor, ons kan het glo, kan my bekeer, kan my laat doop. So die gehoorsaamheid, want dit is wat gebeur het, bijvoorbeeld waar die evangelie verkondig was, waar hulle dit geglo het hulle dadelijk gesê, wat verhinder ons om gedoop te word? Dit beteken, dit wat hulle gehoor het, alles het hulle geglo dadelijk, hulle het dit nie tegestaan nie, en hulle het dit net gedoen uit gehoorsaamheid. Vandaag, as jy iemand die evangelie vertel, dan is daar 100 verskonings, ok, ek kan nie dit doen nie, ek dink nie, ek hoef nie dit te doen nie, jy weet, ek kom uit die ander kerk uit, dit het niks met dit te doen nie, dit gaan oor, wat sê die woord? Wat sê die evangelie? Dis die woord van die Here, dis wat hy vir hulle gesê het. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies. So, hulle moet hulle bekeer, laat, hulle moet hulle gedoop word, en hulle sal gered word, die wat gedoop is en gered is, en glo, hierdie tekens sal hulle volg, wat, al die goed wat hy gesê het vir hulle, het hulle in gehoorsaamheid gedoen.
Daar wat op die waagery het, het toe die evangelie hoor, dadelijk gesê, oké, ek het die evangelie gehoor, daar is water wat verhinder my om gedoop te word. Net gehoorsaam my. So baie keer stry ons teen 'n ding wat makkelijk is. Ek het al gedink, jy weet, wat is so moeilik om jou te laat doop? Jy gaan net in water en kom uit. Ek meen, ons allemaal bad en is water gewoon. Jy het nie gesê, as hy nog vir ons gesê het, oké, julle allemaal moet besny word, en die besnydenis was nog in werking, so gesê het vir die mans, oké, hardloop, want dit is nogal, jy weet, as jy het nie weet nie, wanneer jy een kleinkie is, is dit een ding, maar as jy nou een groot man is, en jy komt op een kering, en die besnydenis was nog in werking, ek weet nie of ek vir dit sou gaan nie. Verstaan, so, dit is een pijnlijke iets, dit is iets anderste, maar dit wat hy gesê het, is so makkelijk. Bekeer jou, so dit beteken, verander net jou gedagte, glo hierdie woord dat hy vir jou gesterf het, laat jou doop, gaan net in die water, jy hoef nie deur 'n vuur te loop vir dit nie, en jy sal gered wees. Jy gaan die Heilige Gees ontvang, wat ook net is, wanneer die Gees op jou kom, was soos vier vlamme op hulle kop, maar dit was nie vuur wat hulle gebrand het, en hulle die brandweer nodig gehad om hulle dood te spuit, en hulle het was gepynig deur dit nie. Dit was 'n geestelike ding, 'n manifestasie. En die blydskap van die Here, die vreugde, want hulle het so te kere gegaan, die ouens het gesê hulle is dronk, so al hierdie ondervindings wat hulle deurgegaan het as geestelike mense, is nie moeilike dinge nie. Hoe moeilik is dit dan? Hoe swaar is dit dan? Hoekom dra ouens so swaar aan dit, net om jou gedagte te verander, om te hoor, wow, Jesus het vir my gesterf. Ek moet dit net aanneem, ek moet net sê, dankie Here, u het my offer geword. Nee, ek het my eie kerk, ek glo nie daai goed nie, ek sal eerder aan die wet vashou. Rarig, hoe moeilik kan dit dan nou wees? Net om 'n besluit te maak. Net om die woord te hoor en dit te glo en gehoorsaam te wees aan die woord. Maar ons het so geraak, dat ons soveel verskonings het, ons maak dit moeilik. Maar die woord wat hy vir ons gegee het, want hy sê, dit is my las, is eintlik lig en sag. Dis nie hierdie harde juk wat ek op julle gaan sit nie. En dit is so, dit is eintlik lig en sag. Ek moet dit net aanvaar. Maar ons maak het so gecompliseer, ons maak het so moeilik. En ons maak so, o, dit is so verskriklik om die Here te dien. Dis die maklikste iets. Jy moet net glo, maar wat ons poekie en wat vir ons so erg is, is hierdie vlees van ons, wat in begeerlikheid beweeg, en wat wil opstaan, want hy wil ander goed begeer. Jy weet, hy wil nie, dit is ons vlees wat stry, want dis wat hy sê, daar is 'n stryd tussen die vlees en die gees, en hy staan teenoor mekaar, so dat jy nie kan doen wat jy wil nie. Dit sal altyd so wees. So jou vlees is daai een, wat die hele tyd jou verhoed om gehoorsaam te wees. Jy weet, as die Here vir ons iets sê, moet nie dit doen nie wat eintlik 'n maklike ding is, sal ons dit so moeilik maak, want my vlees praat so hard, en hy wil nie hê dit moet gebeur nie, hy wil hê ons moet hom net glo, dit doen wat hy vir ons gesê het, want sy weg is maklik, al wat moeilik is, en ek dink dit is wat die ouens in die evangelies, en vandag begin dit weer deurkom, wat ouens ondervind, is as jy staan vir die naam en saak van die evangelie, kan jy dalk vervolg word, kan dalk in die tronk gegooi word, jou kop kan dalk afgekap word, so as jy in 'n moslim land is of iets en jy is 'n Christen en jy moet staan vir die Here, kan jy dalk met jou lewe moet betaal. Dis moeilik. En selfs dit staan mense deur. Selfs dit wanneer hulle hoor ek gaan met my lewe moet betaal, vat hulle dit met vrede. As jy lank rukkie terug onthou so 'n paar jaar terug, daai klomp ouens wat hulle op die internet gehad het waar ISIS of iets die klomp Christene mans op die strand almal se hulle kele afgesny het. Daai ouens het soveel vrede op hulle gesigte gehad. En wanneer ons in by daai plek kom, kan ons dalk sê, "Wow, miskien moet ek hierso eers besluit wat kan ek kies." Dis moeilik. Maar ek wil vir jou sê, wanneer jy daar kom, gaan dit ook maklik wees om gehoorsaam te wees. En te sê ek gaan nie buig nie. En daai oortuiging wat daai mense het, baie mense word vervolg vir die evangelie. Dis dalk die moeilike ding, wanneer ons daar kom. Maar as ons lees in die woorde, dan sê dit, hulle was nie eers bang vir die dood nie, hulle het geen vrees vir die dood mee gehad nie. Want ons weet dat die ewige lewe wag vir ons, en hy gaf ons die ewige lewe gee.
En ek wil afsluit met Hebreërs 5 vers 9 sê, en nadat hy volmaak is, dis nou Jesus, het hy vir allemaal wat om gehoorzaam is, komma, een bewerker van eeuwige saligheid geword. So ek moet gehoorzaam wees. Hy het gesterf, hy is die een wat nadat hy volmaak is, nadat hy alles gedoen het wat hy moes doen het en gesê, dit is volbring. Sê dit, het hy ingegaan om vir ons die eeuwige saligheid te bewerk, maar vir wie? Vir die wat ongehoorzaam is. Jy kan nie met ongehoorzaamheid die eeuwige lewe beerwe. Jy moet gehoorzaam wees aan sy woord. Jy moet dit ook kan ontvang. Jy moet wanneer jy die evangelie hoor, moet jy kan sê, ja, ek vat dit, sonder enige twyfel, ek is gehoorzaam aan dit. In die evangelie is 'n pakket. Die evangelie kan jy nie kies en sê, o, ach nie, hierdie een is maklik, hierdie een gaan ek nie doen nie, want my familie gaan teen my draai. Hierdie een is maklik, ja, ach, niemand gaan van dit weet nie. As ek hierdie een doen, ek is bang, hulle vind uit, ek is in daai, ek het na daai sekte toe gedraai, of wat ook al, ek is nou in daai gemeente, dis bietjie moeiliker, so, ek wil nou nie my familie kwaad maak nie, so ek gaan daai een los, nee, jy moet gehoorzaam wees aan die volle evangelie, jy moet gehoorzaam wees aan die volle woord, dit is sy woord wat hy gegee het, en dan is daar eers vir jou een ewige saligheid bewerk. Jy moet die volle pakket wat, want hy wil daai gehoorzaamheid hê. Hy wil nie offerande sê nie, hy wil nie verskoning sê nie, hy wil nie, jy moet gaan betaal nie, hy wil jou gehoorzaamheid hê. Hy wil hê, jy moet sê, ja Here, ek luister. Nou daar is een verskil, tussen gehoorzaamheid, en om jou te onderwerp, of die Engels sê, submission of submit. Die een is gehoorzaamheid in dwang. So jy kan ook gehoorzaam wees, omdat jy gedwing word. Dus een kind wat daar sit, en jy sê vir jou kind, luister, jy sal by die stoel, gaan sit op die stoel, en eet jou kos. En hy sê, nee, ek gaan nie. En sê, luister, ek sê vir jou, jy gaan pak kry, gaan sit op die stoel, en eet jou kos. En dan kan hy sê, nee, ek gaan nie. En dan sê, luister, dis nou die laaste wat ek gepraat het, gaan sit, en eet jou kos. En dan kan hy kind sit en sê, okay, nee, ek sit, ek sal my kos eet, maar ek wil eintlik vir jou sê, in my hart staan ek. So hy is gehoorzaam in rebellie. Hy is nie submissive nie. Nou, Jakobus 4 vers 7 sê, onderwerp julle aan die Here, submit yourselves unto God, and the devil will flee from you. Or, as jy jou submit, sal die duivel van jou wegvlieg. Wat is submission? Submission is wanneer daar met jou gepraat word, en jy dit die eerste keer doen, en dadelijk gehoorzaam is, en sê, yes, ek sal sit in my kos eet, omdat jy een verhouding het, en omdat jy buitendien gehoorzaamheid, maar dit kom uit een liefdesverhouding, en omdat jy vir daai persoon dit ontvang het, wat hy buitendien daar is vir jou. Jy is my pa, so ek gaan na jou luister. Hy is ons vader en hy is lief vir ons. Dis hoekom ons na hom wil luister. Dis hoekom ons wil submit. Ons doen het nie in rebellie en sê, okay, ja Bernard, ek gaan nou gehoorzaam wees, want die wet van die Here sê dit soos. So as hy sê sit, gaan ek sit. As hy sê staan, gaan ek het doen. Nee, dit moet nie net gaan oor die gehoorzaamheid uit dwang uit, omdat daar wet is wat dit sê nie. Dit moet gaan uit liefde uit en ek myself oorgee en ek myself onderwerp aan sy hand en my verneder voor sy aangesig, en sê, Here, ek erken nie as my God, ek erken wat hy vir my gedoen het, en daaroor, ek wil nie net gehoorzaam wees nie, maar ek wil my onderwerp, I want to submit myself before you, en wanneer jy jou submit, is jy buitendien die eerste keer gehoorzaam, dan luister jy die eerste keer, en die Here hou daarvan, dit sien ons ook, in ons huise, met ons kinders en goed, dis wat ons van hulle wil hee, en dit is hoe die Here ons leer, want dis wat hy van ons wil hee. Hy wil hê, ons moet luister. Hy wil hê, ons moet beweeg in gehoorzaamheid aan sy woord. En dis wat die Here vir my gegee het, om ons te vra, hoe moeilik is dit wat hy vir ons gesê? Dit wat hy van ons verwag, gaan bietjie deur die woord en kyk wat hy van jou verwag. Is dit moeilik om woord te lees? Is dit moeilik om met die Here te gaan gesels? Is dit moeilik om wanneer die Here sê, gee te gee? Is dit moeilik wanneer hy sê, gee geld om dit te doen, gee tyd, gaan gee vir daai en gaan sorg vir daai en daai goed wat hy van ons vra, wat ons buitendien het, want hy gaan nie van ons iets vra, wat ons nie het nie.
En wanneer ons dit doen, maak het niet ons blij nie, is het nie, want hy het 'n blymoedige gewer lief, hy het 'n blymoedige iemand lief, want dit is een van die vrugte van die Gees. Is dit moeilike goed? Is dit die verskriklike goed wat hy van ons verwag? As hy gesê het, luister, jy gaan hel toe as jy nie ten minste 5 uur op 'n dag voor my aangesig lê nie, sou ek sê, yes, okay, dit, wow, Here, dit is bietjie erg. As hy sê, hoor jy, julle almal moet so aantrek, julle moet almal julle hare so sny, julle moet almal so lyk, julle moet almal as al hierdie verskriklike goed na ons toe gekom het om 'n Christen te wees, wat hy van ons verwag het, sou ek sê, nee, hier, dit is bietjie erg, hoor. Maar die vraag is vanaand, wat die Here vir my gevra het, wat ek vir julle moet vra, is hoe moeilik kan dit dan wees om hom te dien? En ek wil vanaand sê, Here, dit is nie moeilik. Dit is eintlik so maklik. En ons wil vanaand onsself net voor u sit, en ons wil onsself net onderwerp voor u. We just want to submit ourselves. En ons harte wil ons net vir die Here gee, en sê, Here, ons wil nie rebelse harte hê nie, ons wil sagte harte hê, sodat wanneer die Here praat en hy vir ons iets sê, ons dadelik sal reageer en sal sê, Here, ek luister, ek gaan gehoorsaam wees, ek gaan dit doen. En nie 'n harde hart sal hê nie, want dit is 'n harde hart, daai goed die murmurering en die gekla het 'n harde hart gemaak, en dis ook hoekom hulle ongehoorsaam was in die woestyn en nie geluister het na die Here nie, en dis hoekom hulle ook nie ingegaan het en hulle belofte gekry het. En ons het beloftes wat voor ons staan, wat die Here vir ons wil gee. En mag hy ons help, dat ons nie 'n harde hart sal kry nie, omdat goed nie uitwerk soos wat ons gedink het dit moet uitwerk nie. En dat ons 'n sagte hart sal hê, en sal luister, gehoorsaam sal wees, en dan sal kry dit wat hy gesê het, ons pad langs gaan kom, want dit is hoe ons het gaan verkry. Ons, al verkry ons net die ewige lewe, so daar vir ons, omdat ons gehoor het. Maar ek weet ook, dat hy vir ons sorg, en ons kyk, en ons enige iets na hom toe kan vat, en hy vir ons sal sorg. Hoekom? Want ons is gehoorsaam. En wanneer ons dan praat, en hy ons die autoriteit gee om bose geeste te praat, of die natuur, gaan hulle luister. Hoekom? Want ons is gehoorsaam. Because we know our faith works. We are submissive unto the authority that is above us. Wanneer ons onderwerp ook onder die gesag wat oor ons is, en ons is gehoorsaam aan daai gesag, dan sê ons eintlik ons weet hoe werk geloof. En ons weet hoe werk goed, soos daai hoofman oor 100. En dan werk dinge vir ons. Dan het ons gesag. Dan kan ons ook sê, wind wees stil, storm gaan lê, bose gees gaan uit, hoekom? Want ons is gehoorsaam. Dit werk nie alles met krag nie. Dit werk partykeer met gehoorsaamheid. Omdat ek, so, Jesus was absoluut gehoorsaam aan die Vader. Kom ons wees soos hy is. Kom ons wees gehoorsaam ook aan Vader, ook aan die stem van die Heilige Gees, wat ons alles vertel wat Jesus ons gee. Ek los julle met hierdie woord, mag het vir jou glo, dit kan iets vir jou doen, as jy het ontvang in jou hart, mag het 100-voudige vrug in jou leven dra. In Jesus naam, be blessed. Amen.